Goeienaand en welkom by die derde week van ons fokustyd. Ek is deel van die Here se ons. Hierdie week handel dit oor bemoedig mekaar, vermaan mekaar, moedig mekaar aan. En ons kan nie daaroor praat sonder om by die oorsprong van alle bemoediging te kom nie. In Paulus se brief, sy tweede brief aan die Korintiërs, begin hy na sy groete met 'n lofrede oor die Here van ontferming. Kom ons lees vers 1 tot 3. Van Paulus, apostel van Christus, Jesus deur die wil van God, en van die broer Timoteus, aan die gemeente van God in Korinthe, en aan almal wat aan die Here behoort, in die hele Achaie. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader, en die Here Jesus Christus. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandighede moed gee. In elke omstandighede bemoedig hy ons. Die veronderstelde uitgangspunt is dat gelowiges soms moed verloor. Dat daar dinge gebeur in die lewe van 'n gelowige wat dreig om hom moedeloos te maak. Paulus noem dit moeilikhede. Dit sluit vir hom in swaar kry, lyding, beproewing, selfs 'n doodsvonnis. Hoewel dit eerstens dui op die omstandighede wat hy ly omdat hy 'n gelowige is, huiwer hy nie om die woord elke of allerlei by te voeg wanneer hy oor moeilikhede praat nie. 'N mooi ondertoon van die woord om wat hy gebruik om moeilikhede mee aan te dui is vasdruk of neerdruk. Dit kan geestelik of fisies iets wees wat jou vasdruk, wat jou in 'n hoek vaskeer. Iets wat jou keel wil toedruk, sodat jy nie kan asemhaal nie. Die merkwaardige is dat Paulus die deel oor moeilikhede en bemoediging met 'n lofprysing teenoor die Here begin. Lofprysing het die gevolg dat 'n mens verby jou eie omstandighede jou gedagtes op die Here rig en dat dit vir jou 'n bepaalde perspektief gee op jou eie omstandighede. Ek nooi jou dus uit om verby jouself en verby jou drukkende omstandighede te kyk en die Here raak te sien soos hy hom openbaar. Hy openbaar hom as ons God en Vader. Deur Jesus Christus behoort ons aan hom, het ons vrye toegang tot hom, selfs ook in moeilike tye van ons lewe. Dit is in Jesus Christus wat ons sy kinders geword het en dis in Jesus Christus dat ons die genade en die vrede van hom ontvang. Hy gee dit, hy stort dit uit, hy dra dit sondag vir sondag in ons harte en lewens in, wanneer hy ons in eredienste groet. Genade en vrede is die ruimte waarbinne ons lewe, al gaan dit moeilik. Hy openbaar hom verder in vers 3 as die Vader van ontferming. Ontferming is 'n karaktertrek van die Vader, dis 'n kenmerk van wie hy is, hy is die oorsprong daarvan. Maar hy is ook die gewer, die voorsiener van ontferming. Ontferming is 'n woord wat dui op omgee vir iemand wat uitloop op 'n daad om daardie iemand te help. Die gelykenis van die barmhartige of ontfermende Samaritaan gee vir ons 'n mooi voorbeeld van wat ware ontferming is. Ons Vader maak sy oë oop en sien ons in ons nood. Hy maak sy hart oop en laat sy hart uitgaan na ons toe. Hy maak sy hande oop om ons te help. En dit doen hy deur sy seun na hierdie wêreld te stuur. Sodat ons in hom kan glo, sodat ons die ewige lewe kan hê. Soos Hagar in die woestyn, soos die volk Israel in Egipte onder verdrukking, so sien die Here ons in ons vasdruk nood raak en ontferm hom oor ons. Die Vader van ontferming is verder ook die God van alle bemoediging, volgens vers 3. Hy is die parakleet, hy is die een wat vir ons instaan, wat daar is ter wille van ons. Hy is ons trooster en ons hulp en ons aanmoediger. Dit is so, daarom het hy sy seun gestuur, om in ons plek vir ons verlossing te werk, om vir ons in te tree. Hy doen dit nou nog. Dit is so, daarom het hy sy gees gestuur, wat deur Johannes as die parakleet, die trooster,
beskryf word. Die Gees is die helper, hy tree vir ons in met versigtiging by die Vader. Uiteindelik kan net hy, God self, Vader, Seun en Heilige Gees, ons in ons nood en moeilikheid vertroos. En daarom neem ons toevlug vanavond weer na hom, ons Vader wat genade en vrede gee, ons Vader van ontferming, die God van alle bemoediging. Aan hom kom alle lof toe. Goeienacht.